Ons gaan nou van somme doen. Kom ons van somme. Dit klink snaaks, nê? Nee? Van somme. Van somme. Byvoorbeeld, 'n derde van 15. Wat beteken van? Sê maar. Deel. Nee. Beteken maal. Hoe gaan ek jou dit laat onthou? Ek weet nie. Jy moet dit maar net leer. Van beteken maal. OK? Van beteken maal. Jy moet dit net leer. OK. Die eerste ding wat ek nou doen. Ek het daar 'n heel getal. Ek wil hom laat lyk soos 'n breuk. Wat doen ek dan? Hoe laat ek 'n heel getal lyk soos 'n breuk? Kan iemand my sê? 'n Heel getal lyk soos 'n breuk. Ja, net omdat dit my so makliker maak. Sit hom op 1. 15 op 1. Nee. OK. Hoe gaan ek nou hierdie som verder doen? Wat moet ek nou doen? Daar. 1 maal met 15. 1 maal met 15 en dit is 15. En dan? 3 maal met 1. En dis 3. Kan ek nou hierdie onegte breuk iets mee doen? Wat kan ek nou daarmee doen? Jy moet hom 'n egte breuk. Wel, wat staan eintlik daar? Wat beteken daai 15 op 3? Wat beteken dit? 15 derdes. Yes, en wat beteken 15 derdes? Wat beteken daai streep? 3 uit 15. Deel. Deel. Wat is 15 gedeel deur 3? Dit is 75. Ja, nee, kyk. Ja, vir Ek sal maak of ek dit nie gehoor het nie. 45. Of wat? 15 gedeel deur 3. 15, 30, 45. Gedeel deur Wat gedeel deur 3? Gedeel 15. 15 gedeel deur 3. Ja, 5. is 5. Kom en sou ek word mal. So wat is Ja, nog. dus Wat is die? 'n derde van 15 is wat? Is 5. Is 5. Moet ons nog een doen? Kom ons doen nog een. Kom ons doen nog een. Gee jy vir my, wat gaan ons uitwerk? Sê jy, gee jy vir my som. 'n Breuk van 'n heel getal. Ja, help my 'n bietjie. Nee, kom, gee my net 'n breuk. Enige breuk. Ja? Oh, dis 1 op 2. Van wat? Ons wil 'n vansom doen. Half is maklik. 1 1 en 'n half. Nee. Nee, maar Wat is jy 'n vansom nou weer? 'n vansom is 'n maalsom. 'n Breuk van 'n heel getal. Geef my som. Kom, jy gee vir my som gee. 'n Half maal 'n half. Nee. Dis 1. 1/7 van 45. Dankie. Yes, 1 gaan. 1/7 van 45. Wat is die eerste ding wat ek nou moet doen? Jy moet 1/7 maal met 45. Yes. So 1 op 7 maal 45. Ja. Hoe gaan ek nou dit doen? Wat gaan ek nou kry? Jy moet 45 as 'n breuk skrywe. OK. En nou? Nou moet jy 1 maal met 45 Dan kry ek 45. en dan moet jy 7 maal met 1. En nou? En nou moet jy hom deel. Yes. So gaan ons hom hierso doen. Goed. Hoeveel keer gaan 45 in 7? 7 in 45 in, jammer. Kyk, dis alles is moeilik as mens nie jou tafels ken nie en hierdie kinders leer nie hulle tafels nie. Hoeveel keer gaan 7 in 45 in? Juffrou. Ja. 6 keer. 6 keer. Wat is 6 maal 7? Ja, nee. Nee. Dit is Wat is nie. 6 maal 7? Tel eers op ons vingers. 42. 42, so dit werk nie. So 6 maal 7 is 42. So dan Ons het 7. Oh ja, is 45. Jy's reg. Ah, my fout, jy's heeltemal reg. Well done. Ekskuus, ek het vir 'n oomblik ander goed in my kop gehad. Jammer julle. So, Ja, drop. 6 keer en hoeveel bly oor? Wat is die res? 1. Nee. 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 Dan moet jy nog. Drop 3. Kom ons Ek raai. Ek weet nie so. Jene. Kyk wat doen ek. 7. 6 maal 7 is 42. Wat is 42 45 minus 42? 3. 3. So dis 6 res 3. Skryf dit nou vir my as 'n breek. Moet jy op. Hoe gaan ek nou dit hier as 'n gemengde getal skryf? 6. Daar's my heel getal, 6. En wat gaan met daai 3 gebeur? OK, kom ek vra jou so. Watter getal is die deler? Die deler Ja. is 6. Nee. Ag. Ja? Toe maar ons het almal ons blonde oomblikke. Watter getal is die deler in hierdie som? 7. 7 is die deler. Daai 3 moet ek nou nog deel deur 7, maar dan skryf ek dit as 6 en 3 op 7. OK. Ek gaan nie nou nog een doen nie. Gaan gou met my deur die stappe. Wat beteken van? Is maal. Maal. Dan sit ek my heel getal op 1. Dan doen ek my deelsom en ek skryf altyd my antwoord As 'n breek. Maar kan ek, kom ons miskien moet, hoe kan ek dit nou as 'n desimale breek skryf? Oh, is dit Ja? nou 6 maal 7 plus 3? Nee, O nee, dan daai is is dit nou 'n anders. onegte Ja. breek, nê? Dan gaan jy terug na daai stappie toe. Dan gaan jy terug na daai stappie toe wat jy nou, as jy sê wat jy nou doen. 6. Hoe kan ek 3/7 as 'n desimaal skryf? Wat beteken 3 op 7? Dit is belangrik. Wat beteken 3 op 7? Kwart. Mm-mm. Nee. Nee, moenie probeer dink aan 'n getal nie. Wat beteken 3 op 7? Wat doen jy? Eintlik is dit 'n som. Wat beteken dit? Sê Minnie? 3 plus 7. Ag, 3. 3 maal 7. 3 deel 7. Ja, na die derde keer te kry jy dit reg. Dis 3 gedeel deur 7. 3 gedeel deur 7. Doen gou vir my daai deelsom. Ons wil nou hierdie ding as 'n desimaal skryf. 2 is 7. 2 is 1. Sê wat? Nee, asseblief doen hierdie som. Kom, doen die som. Kom. Sê vir my wat gaan jy doen? Mens kan nie. Natuurlik kan jy. Mens kan nie. Ja, jy kan. 3 gedeel deur Hoeveel keer gaan 7 in 3 in? 7 in 3. Ja. Hy kan nie. Juffrou, 2 Hy kan. 2 is 0 keer. Wat? Kyk, as ek 3 het, kan ek 0 groepies van 7 maak. 3 7. Dan sit ek 'n komma en dan sit ek daar 'n 0. Hoeveel keer gaan 7? Nou speel ek 'n bietjie. Hoeveel keer gaan 37 in? Dankie Minnie. 4 keer. 4 maal 7 is? Gaan jy asseblief aan met jou werk? Is 28. 28. Kyk hier, kyk wat ek doen. Wat doen ek nou? Nou bly daar 2 oor. Nou sit ek nog 'n 0. Ek gaan hom tot by 3 plekke vat. Nou gaan ek hom afrond. Dan bring ek daai 0 af. Hoeveel keer gaan 27 in? 2 keer 2 keer. Wat is 2 maal 7? is 14. Is 14. En dan as ek die aftreksom doen, toe maar hierdie goed maak my kop op partykeer plat. Dis net oefening, hè? Is 6. Lekker op die vingers tel, dis ook alright. 0. Hoeveel keer gaan 67 in? Dit gaan lank vat want jy ken nie jou tafels nie, girl. 7 maal 6 is 42. 7 maal 7 is 49. 7 maal 10 is 70. So wat is die naaste wat ons 7 maal 9 is 63. 7 maal nee, 7 maal 9 is 63. 7 maal 8 is O, ek. Dis 18. 56. Wat? Dan bly daar 4 oor. Nou ons kan nou aangaan en aangaan en aangaan en aangaan. Kom ons stop by 3 plekke. Okay. So wat is 3/7 as 'n desimale breek afgerond? Kom ons gaan hom afrond. Wat is dit dan? 0, ons gaan hom afrond. 0,428. Ons gaan hom afrond op 2 desimale plekke. Kyk daar. Oh, is dit die nee, Dis 0, wat? 0,400. Ek Okay, ons sal terugkom na afronding toe. Dis 0,43. Daai 8 is meer as 5, dit beteken die een voor hom word meer. Ons sal later 'n video oor afronding maak. Ons het afronding ook so bietjie vergeet. Graad 6 is lank terug, ver in die verlede, jy weet, dis